Die eindoordeel, deel 7. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van die Afrikaanse in Suid-Afrika, Victoria Montana gemeente, ook internationaal. Sou jy belangstel in enige van die boekenpakketten, kan jy net vir pastorika my vrou een WhatsApp stuur, 072-367-124. Of gaan naar mijn webtuiste, https://jaffashua.co.za. Ons verseker ons hier met enige van die volgende instantie of groepen nie, enige messiaanse groep, die Israelvisie groepe, die Hebrew Roots Movement, die Sekkers Nij Movement, ons is die verwant aan enige kerk, die denominatie of organisatie nie. Inteendeel, is ons net de eindtijd Bijbelstudiegroep en functioneer in die geopenbaarde woord. Volgens de Restoration of the Original Sacred Name Bible, de Rottenham Version, die verbande Bijbel in die wereld, glo ons dat die naam Jezus is in werkelijkheid Yahshua, niet Yeshua, niet Yahshua. Die naam Jere is in werkelijkheid Yahshua. Die naam van God is in werkelijkheid Elohim. Die naam van die Here is in werkelijkheid Jaffa. Die naam van de Heilige Geest is in werkelijkheid Ruach HaKodesh. Ons vereenselig ons niet als christenen, nie, maar ons is Jaffiste. Kom ons bid saam. Vanmorgen wil ons die eer, ons wil die aanbid, ons wil die loof, ons wil die groot maak, ons wil ons handen opsteken en sê, heilig, heilig, heilig is die Vader, Jaffa, ons Elohim. Dank je voor die wonderlijke voorrecht dat ons dier die Ruach HaKodesh, die Heilige Geest, vanmorgen geleerd kan worden in alle recht en waarheid. Die woord sê, u oortuig ons, u leer ons, en ek wil bid, Vader Jaffa, baie dankie vir die bloed van Yahshua, dat ons reinig van alle sondes en ons oortredinge, en dat ons vanmorgen die woord sê, ons staan voor u asof ons nog nooit gesondig het nie. Dankie vir die genade bloed in Yahshua. Halleluja. Baie welkom bij ontbijt met Prof. Hannes. Goed, ek gaan net Matteus 24 vers 23 net lees. Ek gaan nie preek, dit wat ons gisterochtend gedoen het, net om die momentum te krijgen, hier is een ding wat ek wil hier moet sien, want hulle werk aan mekaar. As iemand van julle dan sê, wie sal sê is julle? Excuse toch, ek sê. As iemand dan vir julle sê, wie is hulle? Ek het dit gevra. Goed so, kom ons, ek moet gaan. O, daar is dus die tweede gedeelte. Ek net maar weer lees. As iemand dan vir julle sê, kyk hier is die Christus, Yahshua, of daar, moet dit nie glo nie. Glo nie elke gees nie, maar toets hulle of sien of hy Yahshua is. Waarom? Nou, ek wil net by hierdie waarom kom. Waarom? Van die volgende skrifgedeelte, wat dan natuurlijk vers 24 is, gaan vir ons nou sê, waarom moet ons nie glo as hulle vir ons sê, hier is Yahshua of die Christus nie, of wat ook al nie. Hy sê in vers 24, want daar sal valse Christusse, kyk na die woord Christusse. Dus kom ek hier 33 Bybel lees. Want ons glo in Yahshua. In die Engels sal hy sê false teachers, valse Christusse. Daar is baie Christusse. Je weet natuurlijk dat daar is die Matreya, Christus. Dis hy wat met die lang haar en die blauwe oe en die wit kleren, die prentjie van liewe Jesus, soos ons om in die kinderbybels geleer ken het, en soos wat die bioscoop flieks het uit staal en alles. Dis so hy lykie. Dis die Matreya, die nieuwe wereld godsdienstsysteem, sy beeld hoe hy lyk. So het hulle vir Boeddha, een Matreya Boeddha, hulle het Mohammed Boeddha, hulle het elke ouwe het sy godsdienst, het beeld van hulle Christus is. Hulle aanbidder, hulle God, hulle zaligmakers. Want daar sal vaste Christus en valse profete opstaan. En dis ook ons moet baie versigtig wees vir hierdie ding, valse profete. Nou hoekom sê hy hier so in Matteus 24, valse profete? Want in die tyd van Yahshua het die valse en die profete gefunksioneer. En die profetiese boodskap het gefunksioneer. Maar Hebreërs 1 sê vir my, gaan lees Hebreërs 1 in die ou tyd.
het vader Jaffa tot die volk gespreek deur die stem van profete. Maar vandaag spreek hy tot ons, die breid. Deur wie? Deur sy seun. Hy het nie aan 'n mondstuk nodig om tot ons te spreek nie. Hy spreek direk tot ons, want ons staan in 'n verhouding met hom. Ons staan in 'n verhouding met die seun Jafashua. Want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan. En hulle sal groot tekens en wonders doen. Hulle doen tekens en wonders. Signs, wonders en miracles. Waar die ouwe die rolstoel het opstaan en die kerke se goed weggevat word. Ek meen, Benny Hinn se bediening het bestaan uit miracles, signs en wonders. Dan vat hy die wit baadjie en dan swaai hom so, dan val die ouens so. Weet wat noem ek dit? Spiritual gimmicks. Die ouens gaan nie meer bosbol hokies doen nie, dis hoekom hy toegemaak het. Hulle is goedkoper van na hierdie TV evangeliste te kyk, signs, wonders en miracles. Hoeveel van daai mense hier in Afrika waar hulle hierdie wonderwerke plaasvind, dan agterna daar spoor hulle daai op, as hy nie, maar hy was betaal gewees. TV Joshua, vanaand, hy was betaal gewees om dit te doen. En so die ander. As jy bietjie van die roog in jou het, en jy kyk na hierdie goed wat plaasvind, dan grief het jou in jou gees. Want jy kan sien, dis 'n spiritual gimmick. En tannie van jou, wat Afrikaans, dit beteken dis geestelike rubbish. Dis wat dit is. Dis wat die skrif sê. Jafashua waarsku die apostels. Hy sê, daar gaan valse Christus opstaan. Ouens met allerhande mooi storiekies en goed. Iemand het eendag vir my gevra. Dit was in een van die kerke waar ek gebedien het. Ek het die hele week bedien. Toe kom een van die tannetjies na my toe, agterna toe. Of nee, sy het inval, want ek het vraatyd gegee, altyd wanneer ek preek. En toe ek vraatyd opstel, toe staan die tannie op toe. Toe sê sy, altyd was ek 'n dokter, ek was nog nie 'n professor nie. Toe sê sy, dokter, hoe weet ons, jy is nie 'n vals profeet nie? Ek het gepraat oor die Jesuïte orde en die vrymesselary. Toe sê sy, hoe weet ons, jy is nie 'n Jesuïte orde lid nie? Toe sê ek, baie eenvoudig. Wel, ek die wind was half uit my seil uitgevat, want dit is die eerste keer in my lewe wat ek so vraag gevra was van 'n vloer af. En ek sê, word mense gered deur die bediening? Word mense gered deur die boeke? Ja, dan kan dit mos nie 'n vals ding wees nie. Dan kan ek mos nie 'n valse boodskap in evangelie preek as siele gered word nie. Ek sê vir haar, ek sê, tannie, jy's al 'n paar aande hier, wat jy kom luister, hoekom bly jy terugkom? Sy sê, want ek ontvang woord. Ek sê, maar dan sou dit mos vals woord gewees het, wat jy ontvang het. Jy sê wat ek van praat. So die Bybel sê, ondersoek elke gees, toets hom. En ek sê altyd vir die ouens, moenie glo wat ek vir jou sê nie. Toets dit by die roog, die Heilige Gees. Weet jy wat? Jy het ook mos die Heilige Gees, die roog HaKodesh. Jy eet dit ook. Toeste. Ek meen met al hierdie duisende ter duisende mense wat tot bekering kom. Wil jy my sê, almal is evangelie, totaal toe, so en so. Dink jy hulle is almal toe en stupid? Nee. Daar's dokters en professors en advokate en prokureure en akademiese mense wat hierdie goed als getoets het. Tot in die fynste detail. En steeds kon nie een fout vind, nie met een komma nie. Nie een komma of 'n punt nie. Ja, partykeer kan gebeur dat in die momentum van die, ek wil sê in die spoed van die momentum, dat ek 'n dom ding sê soos ek nou laasweek gesê het met die ontbyt toe ek gepraat het, Saul, dat Salomo, dat David was Salomo se seun. In plaas dat Salomo Dawid se seun is. Jy sien dit kan gebeur. Dis maar wanneer 'n perd struikel oor vier pote. Dis nou maar nie, dis net in die Engels het 'n mooi woord wat ons sê, so the spur of the moment. Dit gebeur. Maar weet jy wat, dat ons op besef op die einde van die dag dat ons is maar net mens. Jy weet, terwyl ek sit en bedien hierso, bedien ek teen 200 km/h.
Die spoed waarteen ek wil anders sê ek bedien teen die spoed van lig, want ek praat met jou hier, maar my gedagtes is besig met 10 verskillende goed, met 20 verskillende skrifte, verskillende geskiedenis, inligting wat ek vir jou na mekaar toe bring. Dis nie alles hier op die rekenaar nie. Hierdie is 'n basiese raamwerk, en terwyl ek hierso sit, is wat die Roeg dit vir my gee om vir u te bedien. Ja, ek wil maar weer sê, dit is hoe dit is. Ons kan 'n spreekfoutjie maak. Dit kan gebeur. Maar dit is nie soos die ou mense gesê, 'n train smash nie. Dis iets wat ons kan regstel. En as ek dit iets verkeerd is, dit so doen, asseblief, help my reg. Dis die volstelling om sê prof, ek dink jy het verkeerd gepraat daar. Dis nie hoe dit is nie. Het jy dit nie dalk bedoel? Ja, dis presies wat dit was. Baie dankie. Want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan. En hulle sal groot tekens en wonders doen. Kyk nou mooi. As dit moontlik was. Ek wil vir jou sê, hier is 'n vraagteken. As dit moontlik was. Om ook die uitverkorenes te mislei. Ek wil net iets hierso sê rondom die uitverkorenes hierso. Hier's twee groepe uitverkorenes. Jy het Israel wat uitverkorenes is. En dan het jy die bruid wat uitverkorenes is. Jy kan geen vals profeet met sy tekens en sy wonders behoort 'n Jafis. En ek wil plain Afrikaans dit sê, tannie druk jou ore toe. Hy kan jou nie rattle nie. Tannie kan oopmaak. Hy kan jou nie ontspoor nie. Hy kan jou nie maak kyk na sy wonders en miracles en wonders en signs nie. Hoekom? Want jy is geskool in die woord, in die geopenbaarde woord. Jy kan 'n fake sien as jy hom sien. En jy kan 'n con man sien as jy een sien. Verstaan wat ek sê? En dis hoekom ek deel hierdie sprookpredikers, hierdie NAR ouens so goed sien al vir jare. Hoekom? Want ons word deur die Roeg gelei. Hy sê valse Christus, vals profete opstaan en sal groot tekens en wonders doen. Ja, vir baie kerksmense, veral die Pinkstermense. Eeg, die ouens is so vervelig aan hulle eie kerke. Hulle soek signs, wonders en miracles. Ek sê die grootste wonderwerk is wanneer 'n siel tot bekering kom. My Bybel sê so. Hy sê die grootste wonderwerk is wanneer 'n siel tot bekering kom. Daar's blydskap in die hemel wanneer een siel om tot bekering kom. Hy sê as dit moontlik was. Hy sê nie is nie, was. Ook die uitverkorenes te mislei. Wie is hierdie uitverkorenes? Bruid van Jafashua. Jy laat jou nie van jou spoor afbring nie. Jy laat jou nie in twyfel sit nie. Hoekom? Want ons is deurdronge deur die Roeg HaKodesh, die Heilige Gees. Die bruid, die uitverkorenes, die bruid van Jafashua. Maar op hierdie skrifgedeelte in Matteus 24:24, met wie praat Jafashua? Toe hy die tempel uitkom op die berg gaan sit met die bergpredikasie. Praat hy met die bruid of praat hy met die apostels? Hy praat met die Jode, die Hebreërs, die Israeliete. Hy praat met die apostels. Hy praat met Israel. Jafashua se bediening was oorspronklik vir Israel gewees. Dit was nie vir die wêreld en die sondaars nie. Sy bediening was 3 jaar. 2 jaar van sy bediening bedien hy net Israel. Die 3de jaar van sy bediening bedien hy die heidene, die 10 verlore noordelike stamme waaruit ek en jy gekom het. Vandag is ek nie deel van enige noordelike heidense stam nie. Ek is deel van die bruid van Jafashua. Glo u is deur die bloed van Jafashua, deur die bad van wedergeboorte, is ons deel van die bruid. Dit is verseker Israel. Hy praat met Israel. Hy praat met die Jode wat uit die tabernakel uitkom. Hy sit op die Olyfberg oorkant die tempel. En hy praat met hulle. En hy sê vir hulle, pas op. Pas op. Wees wakker. Wees waaksaam. En ek wil vanmôre 'n waarskuwing rig vir die bereid van Jafashua.
Hier soveel van die goed wat rondgaan op die oomblik. Dit is nou weer amper tyd vir die loof en te fees. En ek vra vir iemand nou in die week, vra hulle vir my, wat van die loof en te fees gaan, toe sê ek nee, ons maak sommer tonka, dan dans ons om die tonka. Jy weet, dit is beter. Jy weet wat is 'n tonka, dit is so blik met gate met vuur in, wat ons op die plaas gemaak het altyd, dit is 'n tonka. Loof en te fees. Die breid vier loof en te fees. As jy loof en te fees vier, dan kan jy maar die ander 612 wette ook onderhou. Hy het ons vry gemaak. Die Bybel sê in Romeine 8, ek het geen beha in julle feeste, julle maane en julle sabbate nie. Hy sê ek verafskied dit, sê Jehovah. Hy verafskied dit. Hoekom? Het hulle tyd gehad? Hy het sy tyd gehad. Ek vra vir die persoon, sê vir my, is jou seentjie besny? Want sy het 'n klein seentjie. Ek sê, is jou seentjie besny op die 8de dag? Nee, hy sê besny. Ek sê, nou, hoekom nie? Jy wil loof en te fees hou, jy wil goed ding en jy... Ek sê, die enigste fees wat Jehovah van ons verwag, is om sy dood en sy opstanding te herdenk. 1 Korinthe 11 vers 23 tot 31. Want so dikwels as jy mekaar kom die brood eet en die beker drink, verkondig jy die dood van Jehovah totdat hy kom. Dis al fees wat gevier moet word. Die ander goed, spiritual gimmicks. Spiritual gimmicks. Want dit het niks met jou geestelike lewe te doen nie. Die bruid van Jehovah moet in hierdie tyd wakker wees. Want hy duiwel kom soos die engel van die lig. En hy sê as dit moontlik was om selfs die uitverkorenes te verlei. Kom ons bid saam. Vader Jehovah, baie dankie vanmôre vir die roog wat in ons woon en wat vir ons die woord oopmaak. Hou ons attent, hou ons wakker. Laat ons nougesed wandel elke dag, Vader, in hierdie dag. En laat daar vir ons geleenthede oopgaan waar ons die woord kan predik en waar ons die woord kan leef. En waar ons 'n getuienis kan wees dat U lewe tot in ewigheid. Ons bid dit in die mooi naam van Jehovah. Halleluja. Maranatha, Jehovah kom weer. Laat dit so wees.